Amen. Hakuna Matata. That is their philosophy. Maar dis meer as net 'n filosofie. Dis die waarheid. Dis God se plan vir ons lewens. Amen. No worries. Goeiemôre. Hoe gaan dit met julle? Amen. Nou pastoor Henry, jy kon regtig maar aangegaan het. Ons sou nie geworry het nie. Ek sou gesit het, ek sou bly sit het. Halleluja, maar die Here het vanmôre vir my 'n kosbare woord op my hart geplaas en ek is verskriklik opgewonde om dit aan julle te bedien. No worries. Nou vanmôre, ek wil net gou getuig. Toe ek wakker word vanmôre, toe trek my foon toefs op en ons teel, so hy val koeps op die teel. En voordat ek enigiets kan sê of dink of lekker wakker word, toe sê ek, my dag sal geseënd wees. Regtig, dit was nou genuine. Nie te hard nie, maar ek het dit gesê. My dag sal geseënd wees. Nou, toe ek opstaan, was daar nog niks op ons etenstafel nie. Verstaan, ek was nie so fliks gewees nie. Daar was toe nou nog niks nie. Voordat ons ry vanmôre by die huis, toe is my etenstafel vol kos. Amen. Amen. Prys die Here. Mr. Delivery was daar. Hy het ons klokkie vir my vanmôre. Jy sien, begin dit praat. Amen. Begin die seën van die Here losmaak oor elke liewe dag en dis wat jy sal kry. Die seën van die Here. Maak dit net eenvoudig los, want dit is die woord van God en die woord van die Here is die waarheid. Amen. Goed, nou daar seker 'n klomp van julle wat genoeg rede het vanmôre om te sê, Theresa, ek is bekommerd. Of ek kan bekommerd wees oor hierdie en hierdie saak. Daar is dinge wat dalk net nie volgens plan verloop nie. Daar's dinge wat jy weet, as jy nie aandag gaan skenk aan hierdie spesifieke saak nie, gaan daar moeilikheid wees. Maar ek het vir jou goeie nuus vanmôre. Dit hoef nie so te wees nie. En vir die van julle wat dalk nie nou noodwendig met 'n spesifieke probleem sit nie. Daar's nie noodwendig iets wat bietjie rattel in jou lewe nie. Vir jou wil ek sê, miskien môre, miskien oormôre. Luister mooi. Ek is nie negatief nie, but life happens. Die lewe gebeur, dinge gebeur. En die woord sê, elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. So hoor weer wat ek sê, ons het rede om bekommerd te wees. Dis een van daai maklike, natuurlike dinge wat wel gebeur in 'n mens se samestelling. As jy iets negatiefs hoor, dan het jy rede om dalk bietjie negatief te wil dink of op te wil tree of oor 'n spesifieke saak. Jy het rede. Luister net mooi wat ek elke keer sê. Nou goed, ek het 'n rukkie terug het ek met die maandblad het ek ingeskryf. Wanneer ons rede het tot bekommernis, begin ons bietjie dink waar daai bekommernis vandaan kom. So, bekommernis is 'n gedagte wat die vyand in jou gedagtes kom lê. Dis waar hy jou aanval. Dis sy gebied waar hy jou aanval, sodat jy moet heeltyd dink aan wat hy vir jou sê om te dink. Nou wil hy hê, jy moet reageer op hierdie gedagte wat hy in jou kop geplaas het, wat hier in jou kop ingepop het. En hoe hy wil hê jy moet reageer, is om angstig te raak, om bekommerd te raak, en dit te begin redeneer daaroor. Ja. Dis hoekom ek sê, jy dalk rede. Dis nie noodwendig dat jy daarop moet reageer nie, maar jy het rede, en dis wat ek bedoel van, dit gebeur hier. Wanneer jy dalk rede het, begin die vyand iets werk, en jy begin daaroor redeneer.
Want die meeste van die tyd, wanneer ons bekommernisse het, wanneer daar dinge in ons lewens gebeur, kan jy nie veel daaromtrent doen nie. Jy kan nou besluit, wat maak ek met hierdie gedagte wat in my kop opgepop het? Nou kan ek besluit om of hierdie gedagte te vertroetel. Ek kan hom kos gee, ek kan hom groter maak, ek kan hom groter opblaas as wat hy noodwendig moet wees, of ek kan op die Here vertrou. Ek kan hom teestaan. Kom ek sê vir julle, wat doen ek? Wanneer daar 'n gedagte in my kop kom, van 'n bekommernis, ek het dalk rede, dit lyk vir my, asof ek genoeg rede het om bekommerd te raak oor hierdie saak. Besluit ek net daar en dan. Eerstens kan ek hom identifiseer. Dis iets wat ek nie kan, enigiets omtrent aan doen nie. Ek kan nie daar werk nie. Dis bo my vuurmaakplek in elk geval. Nou gaan ek na die Here toe. Amen. Ek sê, Here, vat hierdie probleem. Sorg vir my, sorteer vir my uit. Oor 2 minute later kom hierdie gedagte weer. Of die spesifieke saak waarmee jy te doen het. Dalk by die werk, dalk 'n siekbed, dalk is jou werk in gedrang, of iemand het siekte nuus ontvang dat daar 'n geweldige siekte is. Jy het hierdie gedagte waarmee jy heeltyd in jou gedagtes in jou kop is. Elke liewe keer wanneer hy oppop, luister mooi vir my, gaan jy en jy sê, ek gee dit vir die Here. Ek vat dit nie vir myself nie, ek gee dit vir die Here. Ek vat dit nie vir myself nie, ek gee dit vir die Here. Dit gebeur hoeveel keer 'n dag wat jy dit moet doen, wat jy in gehoorsaamheid en in geloof dat die Here toe moet hardloop en sê, ek gee dit vir U. Ek gee dit vir U. Ek gee dit vir U. Regtig, dis wat jy moet doen. Ek gee dit vir U. Ek gee dit vir U, Here, want ek het nie die antwoord nie, ek gee dit vir U. Ek weier om bekommerd te raak oor hierdie situasie. Dis met ander woorde wat jy doen. Ek weier om hierdie las op my skouers te plaas, want ek vertrou op die Here. Ek hardloop na die Here toe. Ek gee dit vir die Here. En weet jy wat? As jy dit dalk na 3 dae, 4 dae, 5 dae, afhangende van hoe lank die vyand jou wil aanval oor hierdie saak, dit is hoe lank jy hom gaan teestaan. Dis hoe lank jy dit gaan doen. Jy gaan net op jou agtervoete moet bly en sê, vyand, ek staan jou teë in die naam van Jesus. Bekommernis gaan nie na my toe kom nie. Ek vat nie hierdie deel nie. Ek gee dit vir die Here. Halleluja. Hy sorg daarvoor. En solank as wat jy dit kan doen, gaan jy agterkom hoe kom vrede in. Hoe werk die Here vrede in jou hart en éventueel vlug die vyand van jou. Dis wat die skrif beteken. Jy sal die vyand teestaan en hy sal van jou wegvlug. Dis presies wat dit is. Jou woorde dra baie meer krag as wat ons baie keer dink. Ek staan jou teë in die naam van Jesus Christus. Ek pleit die bloed van Jesus oor hierdie saak, oor hierdie situasie, oor hierdie probleem. Ek gee dit vir die Here, want hy gaan vir my sorg. Hy gaan vir my voorsien. Hy gaan vir my help. Hy bring die genesing. Hy bring die voorsiening wat ek nodig het. En die vyand gaan sien, ek gaan nie hier regkom nie. Laat ek vir my 'n ander adres gaan soek. And that's how he leaves you. Dis wat dit beteken om die vyand teë te staan. Om hierdie gedagte, wat hy wil jy moet hê, wat jy moet oor redeneer die hele tyd. Jy sny dit af. Jy besluit, maar ek gaan nie nou bekommerd wees oor hierdie saak nie. Ek maak dit nie my eie nie. Hoeveel keer het mense nie al na jou toe gekom en gesê, maar worry jy nie daaroor nie? Ja. Why? I'm not gonna worry. Amen. Ek gaan nie toelaat dat die vyand steel by my nie. Ek gaan nie. En mense kan my skeef aankyk. Ek het besluit in my lewe, ek gaan oor niks bekommerd wees nie, want die Here gaan vir my voorsien. Ek sal oor geen besluit wat geneem moet word, wat gedoen moet word, ek sal nie bekommerd raak daaroor nie. Ek het daai besluit geneem, maar ek het 'n verantwoordelikheid om die vyand wat gedagtes in my kop te plaas, teë te staan. In die naam van Jesus, die naam bo alle name, die naam bo bekommernis. Halleluja. Amen. Ja. Dis die besluit
besluit wat ek gemaak het en dis die besluit wat jy moet maak om oorwinning te kry in jou lewe. Amen. So kom ons lees Matteus 6. Dis 'n gedeelte wat julle baie goed ken. En ek gaan met vers 24 begin. Net ter kort inleiding. Julle ken dit baie goed. Niemand kan twee Here dien nie. En dan aan die einde sê hy, julle kan nie God en Mammon dien nie. Nou ons het al baie lering hieroor gekry, oor Mammon wat geld verteenwoordig, maar dit strek verder as dit. Mammon verteenwoordig ook die wêreldse manier van dinge doen. Ja. En hierby wil ek voeg die wêreldse manier om dinge te hanteer wanneer dit kom by slegte nuus, om bekommerd te raak. Die meeste mense, soos ek gesê het, dis 'n natuurlike reaksie, dis 'n baie maklike reaksie vir ons as mense om te begin bekommer. Ja. Tensy jy dit teestaan, tensy jy jouself beoefen daarin om dit te staan. Maar dis die wêreldse manier om bekommerd te raak. So nou sê die skrif hier, julle kan nie God en Mammon dien nie. Nou wil ek net vir julle 'n bietjie 'n agtergrond skets. As jy sê jy dien God, en ons almal dien die Here. As ons die Here dien, is ek met ander woorde 'n dienaar. Ek is 'n dienaar. En as jy dan 'n dienaar is, het jy 'n meester. Luister baie mooi wat ek sê. Jy het 'n meester. Wat beteken jy het iemand wat in beheer is van jou lewe. Wat beteken jy maak nie meer jou eie besluite nie. Wow, is goed. Jy gaan na jou meester toe, in ander woorde, en jy vra hom, wat mag ek doen? Hoe wil u hê moet ek dit doen? Wanneer wil u hê moet ek dit doen? Ja. O, u wil nie hê ek moet dit doen nie, so ek sal dit nie doen nie. Ek gaan dit nie doen nie. Dit beteken jy staan in diens van jou meester. Wat beteken dat jy nie God en bekommernis kan dien nie. Dis of die een of die ander. Jy staan of in diens van ons hemelse Vader, of jy staan in diens van bekommernis. It's either the one or the other. Dit kan nie albei wees nie. Matteus 26 vers 5, Matteus 6 vers 25 en 26. Daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor jou liggaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer werd as die voedsel en die liggaam as die klere nie? Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie, en hulle bring nie bymekaar in skure nie, en tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Halleluja. Hierso sê die Here, Jesus begin hierso en hy sê, moenie julle kwel nie. Met ander woorde, hy sê, stop dit. Stop dit. Ons het nou net die vorige vers het hy gesê, jy kan nie God en Mammon dien nie. Nou verduidelik hy, julle kwel julle oor goeders. So wie dien julle nou? Onder wie is julle nou eintlik onderdanig? Is jy die hele tyd bekommerd? Of vertrou jy my? Vir wat jou situasie ook al mag wees, wat jou uitdaging ook al mag wees, vertrou jy my regtig, of bly jy bekommerd? Bly jy daaraan dink die hele tyd? En Jesus sê hierso, stop dit. Dis nie nodig nie. Jy is baie meer werd
as selfs die kleinste voeltjies vir wie ek in elk geval sorg. Hulle ken nie eers van die beginsel van saai en maai nie. En tog sorg ek vir hulle. Julle wat die beginsel ken van saai en maai, hoeveel nie te meer vir julle nog doen? Imagine that. So hier sê hy, baie ernstig, stop het. Jy het nie rede om bekommerd te wees nie. Op vers 27, 28 en 29. En wat kwel julle, jou oor klere? Nee, 27. Wie tog onder julle, kan deur om te kwel, een el by sy lengte voeg? Nou kyk, as ek kon bekommerd wees oor my lengte, of is ek al even langer. Maar dit gaan my niks help nie. En wat kwel julle jou oor klere? Let op die lelies van die veld, hoe hulle groei. Hulle arbei nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle, dat selfs Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie. Jesus vra met ander woorde hier vir hulle, het jou bekommernis al enige iets vir jou beteken? Dink nou mooi daaraan. Ja. Het dit al enigstens ooit vir jou vrug opgelewer? Ja. As jy heeltyd bekommerd is oor kos op jou tafel, het dit al ooit vir jou kos op jou tafel neergesit? Nee. As jy heeltyd bekommerd is oor jou klere wat jy moet aantrek of nuwe klere wat jy oor jou rug moet trek, dink daaraan. Het dit al ooit vir jou 'n kas vol klere besorg? So hy wil nie hê jy moet jou tyd mors met goeders wat vir jou geen vrug oplewer nie. Dit jou nooit help nie. Ek meen, kyk hoe lyk ek is 157, dis reg. En ek het al die vraag gevra, Here, hoekom? Moet ek nou 'n bietjie langer wees? Kan ek om iets daaromtrent doen? Nee! Die Here is heeltemal tevrede met my en ek is tevrede met myself. Amen? Want dit is sy beste idee, beste plan vir my gewees. So hoekom sal ek myself bekommer daaroor? Kan niks aantrend doen nie? So jou bekommernis het geen nut of doel in jou lewe nie. Dit mors jou tyd. So, die enigste ding wat bekommernis wel doen, dit steel, dit slag en dit verwoes. Dit steel jou kosbare tyd, dit beroof jou van jou gesondheid en dit steel jou vrede. Dis presies die vyand se plan. Dis presies hoe hy werk. Vrees wat by jou gewek word, is 'n gees. Bekommernis, vrees is 'n gees. Die skrif sê vir ons, jy het nie ontvang 'n gees van vreesagtigheid nie. 'n gees van vreesagtigheid. 'n gees van vrees. Maar jy het ontvang 'n gees van krag, liefde en selfbeheersing. Dis wat jy ontvang het. Nie van vrees nie. Vers 30 sê, as God dan die gras van die veld wat vandag daar is en môre in 'n oond gegooi word, so beklee, hoeveel te meer vir julle? Klein gelowiges, ek het juist nou net 'n oomblik, klein gelowiges. Hoeveel te meer vir julle, as God aan die gras van die veld, ons het net gister verby 'n geweldige veldbrand gery, en dit was baie erg. Die oomblik toe ek daaraan dink, toe dink ek, okay, hierdie veldbrand gaan dalk nou nog 'n rukkie brand, maar wanneer hy klaar is, en dan begin water op hom val, gaan dit grasgroen wees. Dis wat die Here doen. Daar's niks wat ons daaromtrent kan doen nie, dis wat hy doen. So dis pikswart nou, môre oor môre begin daai lieflike groen grasies, daai lieflike groen blare uitkom. Dis wat hy doen.
Daarom moet julle jou nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie. Want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Hy sê, met ander woorde, ek kom net terug na vers 30 toe, en dis waar ek wil praat. Hy sê, as jy jou kwel, met ander woorde, is jy 'n klein gelowige. Ek weet, dit kan dalk miskien 'n bietjie hard klink vir sommige van julle, maar weet julle wat? Jesus is baie ernstig oor hierdie saak. Hy wil nie hê jy moet bekommerd wees nie. Maak nie saak hoe jou dag lyk nie. Maak nie saak wie wat sê nie. Hy wil nie hê jy moet bekommerd wees nie. En hy sê, as jy dan bekommerd is, noem ek jou 'n klein gelowige. Ja. Want dis nie my woorde nie, dis Jesus se woorde hier. Dan is jy 'n klein gelowige. Jou geloof is met ander woorde nie groot genoeg om my te vertrou, om te doen wat ek moet doen in jou lewe. Om alles uit te sorteer wat nodig is om uitgesorteer te word. Om mense te skuif. Julle sal maar net sien en hoor hoe die Here mense skuif, situasies verander, sodat jy geseën sal wees. Sodat jy by jou destiny sal uitkom. Vers 33. En hier is dit wat ons moet doen en 'n belofte daarbey. Hy sê, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Ek wil vir jou 'n baie slim plan gee. As jou kop so maal met al hierdie dinge wat aangaan, en jy wil net daaroor bid en net daaroor met die Here praat, begin dit heeltemal uit jou kop uit, wanneer jy op jou knieë gaan, die eerste ding in die oggend. Begin dit uit, heeltemal uit jou kop uitkry. Sê, Here, ek loof U, ek dien U, ek prys U, U is groot, U is magtig, alles gaan net oor U. U is die antwoord op alles. U is my liefde, my hart behoort aan U, my lewe behoort aan U. Begin net die Here oplig, die Here verheerlik, die Here oplig in jou lewe. En hy gaan jou, I don't know how He does it, maar hy doen dit net. Hy gaan jou net daai omgee, om te sê, I can stand. Amen. For this day, I can stand. I can do what God wants me to do. Wat wil hy hê moet jy doen? Sy koninkryk oplig. Hom soek in alles wat jy doen in hierdie dag. Hom verheerlik. Al kom hulle met negatiewe nuus na jou toe, jy kan hulle in die oë kyk en sê, my God sal vir my sorg. Maak nie saak wat jy sê. My God is for me, is not against me. Dis waar ek nou by wil uitkom. Ek wil net gou 'n voorbeeld vir julle gee van manne wat klein geloof gehad het. Markus 4. Julle ken hierdie gedeelte, Pastor Henry het dit nou die dag so ontsettend mooi met ons behandel. Jesus maak die storm stil, julle ken dit. Hier's 'n geweldige storm, Jesus is op die boot saam met sy disippels, hier's 'n storm, die boot wil sink, Jesus lê onder en slaap. En hier kom hierdie manne afgehardloop. En hulle kom met die woorde, hulle maak hom wakker met die volgende woorde. En hulle sê, Meester, gee U nie om nie. Dis waarmee hulle hom wakker maak. Jesus staan op, hy maak die storm stil. Luister net hoe vinnig en hoe mooi klink dit vir hierdie storie vir my. Hy staan op, hy maak die storm stil en daar's vrede. En hierdie manne het ewe skielik kalmte. Wow. Great, nou kan ons weer asemhaal. Ons gaan leef. Maar hy vra vir hulle die volgende. En dit is vers 38. Hy vra vir hulle die volgende. Ek net gou kyk. Meester gee, dit is waar hulle vra, Meester gee nie om nie. Vers 40. Dis reg, dankie. Toe sê hy vir hulle, dis reg, dis waar hy hulle vra. Toe sê hy vir hulle, waarom is julle so bang? Hoe
dan geen geloof nie. En ek het dit gelees, en ek het dit weer gelees, en ek het dit weer gelees, want jy moet aanhou om die woord te lees, en ek vra die Here, wat sê jy vir my? Wat gaan nie aan? En die Here sê vir my die volgende, waar vrees is ongeloof. Onthou ek het nou net gepraat van klein gelowiges, Jesus wat vir hulle sê, hulle is klein gelowiges. Waar vrees of bekommernis is ongeloof. En dit, jy moet nou mooi luister, en dit het dieselfde rede hoekom dit bestaan. Vrees en ongeloof het dieselfde rede hoekom hulle daar is. Vrees en ongeloof. Daar is met ander woorde by hierdie manne wat na Jesus toe gehardloop het. Ek dink so aan myself, hulle het Jesus geken, maar het hom nog nie geken nie. Hulle het geweet wie hy is, hulle het al dinge gesien, maar hulle het ook nog nie regtig alles gesien. En die Here sê vir my die volgende, hy sê, wanneer vrees en ongeloof in 'n plek is, of in 'n persoon is daar een ding kort. En dit is die openbaring van sy liefde. Daai manne, toe hulle besig was om te worstel om aan die lewe te bly, het hulle geen openbaring gehad van, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het vir ons lewens nie. Hulle het nie besef hoe lief Jesus hulle werklik het, en hulle kom met die woorde na hom toe en sê, Meester, gee u nie om nie. Ja. Jy kom na die Here toe met jou ding en jy sê, Meester, gee nie om wat besig is om aan te gaan in my lewe nie. Ja. Kyk hoe lyk die dinge rondom my. Kyk hoe donker is hierdie wolke rondom my. Ek wil vir jou sê, klim in die woord in en kry 'n openbaring van die liefde wat Jesus vir jou het. That's it. Dit mag dalk vir jou 'n baie eenvoudige geklank op jou ore wees, but that's it. Daai manne het nie 'n openbaring gehad van die liefde wat Jesus werklik vir hulle gehad het nie. En ek besef, okay, draai dit nou om. As daar geloof is daar met ander woorde vrede, en vrede kom uit liefde uit, daai volmaakte liefde. En ons kan kyk na 1 Johannes 4 vers 18 wat sê, daar is geen vrees in die liefde nie. Is dit nie mooi nie? Hoe die Here dit net vir my oopmaak en sê, weet jy wat? Sê vir my mense, hulle hoef nie bekommerd te wees nie, want ek is verskriklik lief vir hulle. Ek ken hulle lewens. Hulle name is in my handpalms gegraveer. Hulle hoef nie vir 'n mens bekommerd te wees wat allerlei goeders oor hulle sê en besluite wil maak oor rondom hulle lewens en dinge wat moet plaasvind. Hulle hoef nie bekommerd te wees nie, want ek hou jou vas. Wow. Ek is so lief vir jou. Ek sal hierdie storm stil maak. Ek sal vir jou vrede gee en ek sal jou ander kant toe vat. Amen. That's God's love. Maar die volmaakte liefde dryf die vrees na buite. As jy daai openbaring kry van God se liefde vir jou, as jy weer die skrif gaan opswat en lees en kyk en besef hoe lief die Here jou het. Jesus het sy lewe vir jou afgelê, sodat jy die lewe kan geniet in oorvloed, sodat jy elke begeerte van jou hart kan kry. Hy wil niks van jou weghou nie. Hy wil alles vir jou gee, tot eer en verheerliking van sy naam. Want hy is lief vir jou. En hy wil nie hê jy hoef 'n dag bekommerd te wees daaroor nie. Nie 'n oomblik
oomblik wil hy hê, jy moet bekommerd wees daaroor nie. Dink jy nie die Here weet waar jy op hierdie stadium in jou lewe is nie? Werk nie, siekte, dinge wat rondom jou aangaan, dink jy nie hy is bewus van alles wat aangaan nie? En tog sê hy vir jou in hierdie storm, ek gee om, en ek sal hierdie storm vir jou stil maak, en ek sal jou vat na waartoe ek wil hê, jy moet gaan. Bly jy net op jou knieë, soek my net, maar moenie bekommerd raak nie. Moenie dat die vyand van jou begin steel nie. Amen. So beloftes wat die Here vir ons gee. 1 Korintiërs 10 vers 13. Geen versoeking wat meer is as wat 'n mens kan weerstaan, het julle oorval nie. God is getrou. Hy sal nie toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. As die versoeking kom, sal hy ook die uitkoms gee, sodat julle dit kan weerstaan. Wat 'n belofte. 1 Petrus 5 vers 7. Werp al jou bekommernis op hom, want hy sorg vir jou. Werp alles op hom, want hy sorg vir jou. Nie 'n mens nie. Ja, jy bless almal, jy bless die baas wat kos op jou tafel, jy bless. Maar God voorsien. Hy sorg vir jou. Psalm 55 vers 23. Werp jou sorg op die Here en hy sal jou onderhou. Hy sal nooit die regverdige laat wankel nie. Filippense 4 vers 6. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. Dan sê vers 7 wat ek nie gegee het nie. En die vrede van God, dankie, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Nou die laaste ene, Matteus 7 vers 11. Dis vir my 'n great gedeelte daar, maar hierdie vers spesifiek. As julle wat sleg is, dan weet om goeie gawes aan julle kinders te gee. Hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemele is, goeie dinge gee aan die wat hom bid. Amen. Die Here wil nie hê jy moet bekommerd wees nie. Jesus sê stop dit. Gee al jou bekommernis vir my, want ek is baie lief vir jou en ek sorg vir jou. Amen. Kom ons staan. Baie dankie Hemel Vader. O, dat ons net weer kan hoor dat ons nie hoef bekommerd te wees oor enige saak. Wat ook al wie na ons toe mag bring. Hoe groot die storm, hoe donker dit ook al rondom ons is, hoe ver ons boot dalk al begin sink het. Ons bring ons bekommernisse na U toe. En ons sê vandag, ons hoef nie bekommerd te wees nie. Ek sal nie bekommerd wees nie. Ek gee dit alles vir die Here. Hoekom? Want Jesus het vir my aan die kruis gesterf. Hy is lief vir my. Sy bloed het vir my gevloei en ek sal leef en ek sal die oorvloed daarvan geniet. Ek seën elkeen hier vanmôre, Here, wat dalk deur dinge gaan. Dankie Meester dat U vir hulle omgee. Dankie Meester dat U in beheer is van hulle lewens. Dankie dat U in beheer is van daai situasie. Al lyk dit en klink dit asof stemme harder praat. Here, maar U praat die hardste. Daai winde mag waai, daai blitse mag flits. Here, maar U stem maak hulle stil in Jesus naam. Ons hoef nie bekommerd te wees nie. In Jesus naam. Halleluja.
Prys God. Sy is aan die brand, nee. Sy is gesalfd, jong. Net interessant, sy praat so van haar lengte. Terwyl ek bid en die Here soek oor 'n vrou, die Here het vir my vrou, ek is 'n man van een vrou. Ons gaan van voor 22 jaar nou getroud gestuur na die kerk waar ek bedien het. Want hy het geweet ek gaan nie daar op ander plekke soek nie, maar die Here sê vir my, jou vrou sal presies onder jou arm inpas. Ek gaan dien, ek gaan iets. Ek gaan vir jou wys, hoe kan die Here praat? Hy praat van die profetiese. Luister, hy praat in detail. Hy sê vir my, ek gaan vir jou bless met 'n vrou met mooi lang hare, want jy hou van lang hare. Luister gou, klein voetjies. En sy sal presies, nie van julle gaan brekke, presies onder jou arm. Well done, it was baie.